Goeiemôre. Ek lees graag vir julle ons oggendgebed. As jy wil, kan jy oor toemaak en sommer die woorde hoor. Die gebed is 'n verwerking van Frida van Heever. Here, Vader, Jahweh, U ken my sit, my staan en my lê. U weet voor my siel wat ek gaan sê. U deurgrond my hart, my hoef, my hê. U wat nie blyplek het nie en altyd by my bly. Ek voel nêrens, maar ek weet, is ergens. Sterre en stof laat klink U lof. Abba, my Vader. As ons volgende die kers aansteek, wil ek jou nooi om dieselfde te doen by jou huis, of vanoggend, of iewers in die week. En as jy die kers aansteek, herinner jouself dat die lig van God, die liefde van God, die hoop, die genade van God, skyn oorals rondom ons. Mag ons vanoggend dit ook ontvang. Ek wil graag vir jou uitnooi om saam met my na baie ou gebed te luister. Iets wat gelowiges vir mekaar oor en oor herinner het en vertel het. Dit was 'n gebed wat die woestynvaders en moeders, die groep gelowiges wat gedink het oor stilte en gebed, wat hulle gehelp het om tot bedaring te kom, nie net in hulle koppe en hulle gedagtes nie, maar ook in hulle lyf. Ek wil jou vanoggend vra teen die einde van 'n lang week en aan die begin van 'n nuwe een om ook hierdie gebed te hoor en jouself toe te laat om in die teenwoordigheid van die Here tot rus te kom. Ek wil vir jou vra om jou oë toe te maak en rustig in te asem. En weer uit te asem. Probeer om al die geraas in jou kop, al die verwagtinge en agendas en dagboekinskrywings en verantwoordelikhede vir 'n paar oomblikke een kant toe te skuif. En bloot net in die teenwoordigheid van die Here toe kom sit. Toe kom rus. Kom wees. Hoor jy die ou gebed wat gelowiges van die begin af gebid het? Ontvang die woorde van die Here vanoggend. Wees stil en weet, ek is die Here. Wees stil en weet,
Wees stil. Wees. Terwyl ons so in gebed bly, weet dat waar ook al jy is, hoe ook al jou week was, wat ook al vir jou voorlê, die Here ontmoet jou waar jy vanoggend is, waar dit ook al mag wees. En ontvang as 'n geskenk hierdie woorde. Wees stil en weet, ek is die Here. Mag jy sag rus in die teenwoordigheid van die Here. Amen. Ek het hierdie week 'n gedeelte gelees wat Richard Rohr skryf oor geloof, en hy skryf, "If change and growth are not programmed into your spirituality, if they are not serious warnings about the blinding nature of fear and fanaticism, your religion will always end up worshipping the status quo and protecting you and protecting your present ego positions and personal advantages as if it were God." Sy stem vorm deel van 'n lang geskiedenis, 'n lang tradisie van gelowiges wat glo dat groei en verandering en transformasie is als deel daarvan om op pad te wees met God. Om nie te kyk, om anders te dink, om weer anders te, om jou eie lewe anders te sien, om mense anders te sien, om die wêreld waar ons is, die omgewing waar ons op bly, om leerbaar te wees, en om hierdie gedagtes wat ons het oor God, ons denk oor God, die manier hoe ons vir God verstaan, om nie vir God in finaliteit te wil definieer nie, maar om altyd, om ons altyd oop te stel, om gevormd te word deur God, om beter mense te word, om die wêreld 'n mooier plek te maak, 'n meer betroubare plek te maak. Jesus het op 'n stadium hieroor gepraat en gesê, die koninkryk van God, God se nuwe wêreld, dat ons in die nuwe wêreld van God leef en dat ons gevorm word, dat God se nuwe wêreld ons vorm. En ons gaan vir die volgende paar weke gaan ons saam reflekteer oor mense in die Bybel en hoe hulle gedink het oor hierdie groei en vorming en transformasie. En in die begin van hierdie reeks gaan ons reflekteer oor Dawid, Dawid die veewagter en die vegter en die digter en die soldaat. Dawid die dienaar, die vriend, die vlugteling en die koning.
Dawid die pa en die sondaar en die leier en die lafaard en die minnaar en die moordenaar. Maar as mense dink oor Dawid, wat ons altyd onthou, of wat ons al gehoor het, is dat hy was 'n man na aan God se hart. In 1984, toe Ryk Leonard Cohen hierdie lied uit, Halleluja, een refleksie oor Dawid se lewe, wat hy in muziek probeer vertaal het. En aan die begin van Leonard Cohen se lied, vra hy dan hierdie vraag, wat is dit van Dawid, wat hom 'n man na in God se hart gemaak het? Wat is dit van hom? En hy skryf die woord, hy sê, wat is die geheime akkoord wat Dawid gespeel het, wat hom 'n man na in God se hart gemaak het? En dan antwoord Leonard Cohen sy eie vraag, deur te sê dat die geheime akkoord volgens die lied wat Dawid gespeel het, was dat hy, Dawid het deur sy hele lewe lank, in al die momente, in al die hoogtepunte en in al die laagtepunte, want daar was baie, in al die oomblikke wat hy broos was en waar hy gebroken was, in al die seisoene van sy lewe het hy geleer hoe om nog steeds te sing Halleluja. Prys die Here. Dawid het in al die verskillende tye van sy lewe het hy geleer hoe om nog steeds vas te hou aan God. God te vertrou. In tye wat hy gesukkel het met geloof, in tye wat hy in tye wat hy gesukkel het om die lewe te doen, dat hy nog steeds geleer het om, ten spyte van alles wat rondom hom gebeur en met hom gebeur, nog steeds te sing Halleluja. Ek dink wat Dawid ook geleer het, is dat dis dieselfde Dawid wat voor die ark gedans het en gesing het. Hy was geleer het dat om Halleluja te sing in tye van oorwinning, in goeie tye, is anders as om Halleluja te sing in tye wat het sleg gaan. In tye wanneer jy alleen voel, in tye wanneer jy eensaam voel. So Dawid, as hy oor sy lewe lees, en in sy psalms, die gebede wat hy geskryf het, dan kom jy agter oor en oor, dat hy het hierdie geheimnis van die lewe ontdek, dat hy kon sy hele lewe, kon hy na God toe bring. Alles wat in sy lewe gebeur, kon hy na God toe bring. En dat God nie net geïnteresseerd was in die goeie Dawid nie. Dawid wat 'n goeie leier was nie. Dawid wat 'n goeie koning was nie. Dawid wat 'n goeie mens was nie, maar dat God ook die donker kante van hom ontvang het. Veral die donker kante van hom ontvang het. En dan soos Leonard Cohen skryf, Dawid het geleer dat in God se lied was daar net soveel plek vir die, wat hy skryf, the major lifts, die vrolike kragtige akkoorde, as vir die minor falls, vir die somber hartseer akkoorde. Ek dink dit moes vir Dawid 'n geweldige troos gewees het. 'n plek waar hy kon thuis word.
'n tuiskoms vir Dawid. Hoe menslikheid vind 'n tuiskoms by God. Dawid het geleer hoe om halleluja te sing, hoe om dit te leef. In tye wat jy dit die minste sou, in tye wat jy die minste dit sou verwag het. Die psalm wat ons vanoggend gaan lees, skryf hy hoe moeilik dit soms vir hom is om dit te doen. Hoe moeilik dit soms is om te bly glo, om te bly hoop, om vas te hou, om te bly vertrou op God. Veral as alles rondom hom stikkend is, veral as hy verhoudings disintegreer, as hy eensaam voel en as God ver is of hom ver voel. En dan skryf hy in hierdie psalm hoe sy grootste vrees is dat God nie meer by hom sal wees nie. Ek dink die ding wat Dawid vir ons leer, die geskenk van sy lewe, as ons vra wat beteken dit om te groei, te transformeer en te vorm, hoe word ons gevorm in die lewe, dan dink ek die geskenk van sy lewe is dat hoe om te leer om in goeie tye te sing halleluja, om vas te hou aan God, maar ook in die slegte tye nog steeds te sing halleluja, want dan word jou halleluja 'n gebroke halleluja. Dit word 'n baie brose halleluja. Maar tog is dit 'n eerlike manier van sing. Ek vermoed dit is die geheime akkoord van Dawid, want hy het in al sy psalms en deur sy hele lewe lank het Dawid ontdek die pendulum in ons lewe swaai dikwels tussen dankbaarheid en teleurstelling. Dit is nooit net een kant nie. Maar ek dink sy psalms en Dawid se lewe nooi ons uit om te midde van die goed wat met ons gebeur en rondom ons gebeur nog steeds te sing halleluja. Nie oor die swaar kry nie, maar halleluja omdat God in elke moment van ons lewe is. In die goeie en die slegte. Die geheime akkoord wat Dawid geken het. Die geheimenis van die lewe wat Dawid geleer het, was dat jy als na God kan bring. En dat daar dieselfde God jou ontvang met vergifnis en met genade en met liefde. Ek wil graag vir julle psalm lees van Dawid. En dan gaan ons luister na hierdie hedendaagse psalm van Let It Go. Psalm 51. Wees my genadige God in die troue liefde. Wis my oortredinge uit in die groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld en reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek en van my sonde blyk altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. U uitspraak is dus reg en U oordeel is regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Maar U verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe U wil dat ek moet lewe. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U wat my verbrysel, laat my weer jubel. Moet tog nie agslaan op my sondes nie. Wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my tog nie van U af wegdryf en die Heilige Gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is.
Laat my U weer met toewyding dien. Waar in jou lewe is dit vir jou moeilik om te sing halleluja? Waar in jou lewe is dit vir jou moeilik om God te vertrou? Om God toe te laat? Om God te hoor, te glo? Miskien wil jy dit in hierdie week na die Here toe bring. En ontdek maar die Here is ook daar. Ook in die tye waar dit vir jou moeilik is om te sien en te hoor en te glo. Ek wil graag afsluit met hierdie verwerking van Dion Meyring. Teks uit Filippense. Here, ek moet erken, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, en alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, dit alles kan ek nie altyd reg kry om te bedink of te doen nie. Vergewe my asseblief, Here, en mag U vrede vir my verligting bring. Aan die begin van ons saamwees het ons hierdie kers aangesteek om ons te herinner die Here is in elke moment van die lewe. Aan die einde van ons saamwees blaas ons hierdie kers uit, want ons weet is waar. Daarom kan ons, waar ook al ons gaan in hierdie week, kan ons soos Dawid sing, halleluja, die Here is by my. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Vader en die liefde van sy seun en die teenwoordigheid van die Gees by jou wees en by jou bly. Amen.